So die Sabbat, die laaste punt van die Sabbatdag, dit praat ook van die ewige rus. Want sien, ons beleef alles wat Jesus vir ons gegee het, net soos wat Jesus gebore is, in 'n sondige wêreld in, maar hy was sonder sonde, is ek en jy gebore in hierdie. Net soos wat hy versoek was, word ek en jy elke dag versoek. Jesus het nie sonde gedoen nie, maar ek en jy word versoek. Net soos wat Jesus gesterf het, gaan, as Jesus nie kom nie, gaan almal van ons sterwe. Maar, hier is waar dit verder gebeur is, net soos wat Jesus opgestaan het, gaan ek en jy ook opstaan. En net soos wat Jesus 'n verheerlikte liggaam gekry het, gaan ek en jy ook 'n verheerlikte liggaam kry. En net soos wat daai verheerlikte liggaam ewig gaan lewe, gaan die van ons wat in Jesus Christus is, ewig saam met hom lewe. Ok, so dis die ewige rus. Openbaring 14 vers 13. Toe het ek 'n stem uit die hemel hoor sê, skryf op, geseend is die wat van nou af van die Here sterwe. Ja, sê die Gees, hulle sal rus van hulle arbeid, want alles, van alles wat hulle gedoen het. Nou, daar kom 'n dag wanneer die finale trompet geblaas gaan word. Nou, die see sal sy dooies teruggee, en die aarde sal sy dooies gee as ons gesterf het. As Jesus Christus, Paulus sê, ons wil die ouwe oor die nuwe aantrek, ons hoop die wederkoms, ek hoop so die wederkoms gebeur so op my 86ste verjaarsdag. Ek wil ook my kinders sien groot word, kom aan, wie sê dit? Dalk my kleinkind vashou. Nee, dis nie reg wat ek sê nie, maar julle hoor wat ek probeer sê. Almal van ons, Paulus sê dit, ek wil die ouwe boer die nuwe aantrek. Ek wil nie, hoor jy, ek sal nie wil doodgaan nie. Dit klink nie vir my soos 'n pret ding om te doen nie. Stem julle saam? Ek wil die Here met my net kom haal voor ek doodgaan. Maar dis nie ons keuse nie, reg? So kom 'n dag wanneer of ons gaan afsterf, maar daar kom 'n dag wanneer die finale trompet geblaas gaan word, en wanneer Jesus gaan terugkom, en hy gaan kom haal die wat aan hom behoort. En dan gaan daar 'n finale oordeel wees, en nou, hiermee gaan ek julle huis toe stuur. Almal van ons gaan Jesus ontmoet as een van twee persone daardie dag. Of jy gaan, en ek gaan Jesus as 'n verlosser ontmoet, of ons gaan hom as ons regter ontmoet. Nou ja, Jesus, ons lees in die skrif dat Jesus en die Vader is saam die twee regters wat ons, oor ons gaan oordeel. So dis 'n volbank regters. Maar my gebed is dat jy Jesus as verlosser daardie dag sal ontmoet. Want hy het gekom om in die kruis te sterf, om vir my en jou te verlos van ons sondes. En hy het gekom om ons te verlos. En daardie dag, as ons hemel toe gaan, gaan ons verlos wees van pyn, van siekte, van hartseer, van sonde. En ons gaan ewige rus ontvang. Nou, miskien moet ek net iets dit sê, want ons kan baie maklik dink, die ewige rus is niks doen nie. Dis nie wat dit is nie. Ewige rus behels in Christus dat ek ewige vrede beleef. Dit behels dat ek ewige vreugde beleef. Dit behels dat ek ewige gemoedsrus beleef. Dit behels dat ek 'n ewige vervulling beleef. En al die ander goed wat so afbreek in my lewe, gaan nie meer daar wees nie. Nou wil ek afsluit. Ken of jy kan voorkom. Wat beteken die Sabbat vir ons vandag? Ons het nou gesê, ek moet fisies rus. Ons het gesê, ek moet eer aan God bring. Ons het gepraat oor Christus wat die ware rus is wat ek ingaan as ek Jesus aanneem. En ons het ook gepraat van die ewigheid, dat ek daar 'n dag gaan kom, wat ons die tydelike met die ewige gaan wissel en by die Here gaan wees. Maar ek wil vanoggend vir jou vra, en ek sal skuldig wees voor die Here, as ek nie op hierdie punt kom nie. En dit is, lewe jy in onvrede? Lewe jy vanoggend op 'n plek wat jou vrede beroof is, en dat jy, daar's altyd iets wat jou jaag? Ek moet jou vanoggend vra, wat het jy met Jesus Christus gemaak? As jy vandag sou sterf, sal jy die ewige rus ingaan? Sal jy Jesus ontmoet as jou verlosser? Of gaan jy hom ontmoet as jou regter? En daai is 'n belangrike vraag wat ek moet vra, want ek moet in hierdie lewe, moet ek daai besluit neem. Ek moet in hierdie lewe my geloof in die Here Jesus stel. Ek moet in hierdie lewe al die Sabbat ingaan. En vriende, die realiteit is, en ek is hartseer om dit te sê, maar ek weet en ek hoop die meeste van julle wat vanoggend hier sit, gaan Jesus ontmoet as jou verlosser. Maar ek weet hier's mense vanoggend wat hier sit, en jy weet dit ook, jy gaan Jesus ontmoet as jou regter. En ek kom pleit vanoggend by jou, as dit jy is, as dit jy vanoggend is wat hier sit en sê, ek weet, ek is nie in Christus nie. Ek beleef nie Christus se rus nie. En ek weet, dit gaan ook nie vir my wag nie. Kom pleit ek vanoggend by jou, om Jesus Christus te aanvaar as jou verlosser. Moenie die geleentheid verby laat gaan nie. Neem hom aan, gryp hom aan.